Die was 'n besluit gewees. Definitief. Ek het nie 'n keuse gemaak om swaar te kry later as ek miskien my werk gaan verloor nie. Hierdie was nie net per ongeluk hoe ek dit gekry het nie. Dit was 'n keuse gewees wat ek gemaak het, want ek het gaan sit en dink en gewonder, wat as ek miskien oor 3 jaar my werk gaan verloor? Dan het ek 'n backup, iets wat aan my behoort en aan niemand anders nie. Ek bestuur my eie besigheid. Vir julle wat my nie ken nie, my naam is Bianca. Ek is 'n doodgewone mamma van die Noord-Kaap af, wat my eie aanlyn besigheid besit nou. So waar ek skoon wins uit my eie besigheid kry, ek hoef nie te worry om voorraad aan te koop nie. As jy wil weet hoe ek dit doen en dat jy ook dalk 'n backup wil hê wat jy lewenslang gaan hê en nie hoef te betaal vir iets wat jy elke keer moet aankoop nie. Jy koop hom een keer en jy het hom lewenslang. Kom in vir my Bianca, ek wil weet, of stuur vir my 'n WhatsApp en ek deel al daai inligting met die grootste liefde.